Garsies, wanneer jullie terugkeer school toe, sal jullie kos en alle lekkernye by die Garsie Deli deur middel van die My Encore toepassing kan bestel. Ons wil hulle aanmoedig om daarvan gebruik te maak. Hoe werkt dit? Teken in op die My Encore toepassing. Volg en kies dan die Garsie Deli kanaal. Druk op nieuwe bestelling. Kies dan die kategorie waarvan jy wil bestel. Kies die item wat jy wil hê en voeg dit by jou mandjie. Jy kan dan ook ander items in jou mandjie voeg. Sodra jy klaar is, kan jy jou bestelling plaas. Jy sal dan 'n kode ontvang wat op die skerm by die deli sal verskyn. Daar kan jy sien of die bestelling nog gemaak word en of dit reeds klaar is. Dit is so maklik soos dit. Wanneer jy die deli besoek om die bestelling te neem of om ander items te koop, is die volgende wel van toepassing. Daar is 3 bane waarin jy as volg moet beweeg. Die middelste baan is vir die bestellings wat gereed is en daardie leerders beweeg in die baan om hulle bestellings te ontvang. Die baan aan die regterkant is vir die leerders wat nie kos wil bestel nie, maar slegs vinnige aankope wil doen. As jy dit klaar is, moet jy dan links uit beweeg in die linkerkantste baan. Op die manier kan jy sosiale distansiering handhaaf. Onthou, hou ten alle tye die sosiale afstand soos aangedui en ontsmet gereeld jou hande. Garsie Deli het julle baie gemis en kan nie wag om julle weer te sien nie.